Goeiemôre liewe vriende. Ons vier vandag die lewe van oom Jorry Jordaan en ons neem afskeid van hom. Ek wil vir elke een wat na hierdie opname kyk sê mag die Here sy liefde en genade by jou wees. En dan veral vir voor die familie en die vriende mag julle die Here se troos en krag in 'n tyd soos hierdie ervaar. Dis my opregte gebed dat elke een van julle te midde van die seer, te midde van verlange, te midde van van hartseer, terhante oor 'n wang dat julle sal ervaar dat die Here naby is en julle styf vashou. Kom ons buig die hoofde in gebed. Here ons dankie vir die lewe van oom Jorie. Dankie vir die wonderlike voorbeeld wat hy was en dit wat hy ingebou het in elke een van ons lewens wat sy pad gekruis het. Vir al sy familie en vriende. En ons vra Here dat u hy juis hulle ook dan vanoggend sal troos en dat hulle u hy liefde sal ervaar en beleef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe vriende, Oom Jorie Jordan het is een of ander tyd in sy lewe lank gelede gedoop in die naam van die Vader en in die naam van die Seun En in en naam van die Heilige Gees. So het hom Jorry deel geword van die strydende kerk hier op aarde. Het hy deel geword van 'n geloofsgemeenskap. Het hy het deel geword van die huisgesin van God. En dit is in dieselfde gees dat ons vandag en selfde werklikheid dat hy aan die Here behoort het en dat ons vandag van hom afskeid neem. Ons neem afskeid van hom ook in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Daar waar hy nou in die hemel by die drie enige God homself bevind. Voordat ek lees uit uh, die Bybel uit die teks van vandag wil ek tog net 'n opmerking maak. As ek dink aan oom Jori, dan dink ek aan eisters. Oom Jori was 'n man van eister. Hy het nie net met eisters gewerk en eisters gebuig en hekke gebou en pad palissades opgesit nie. Hy was self 'n man van eister. En op 'n manier is dit hoe ons hom ook gaan onthou. As 'n man van eyster. Maar meer as dit, meer as die feit dat hy 'n man van eyster is, was hy ook 'n man van geloof, 'n man wat sy geloof prioriteit in sy lewe gegee het en wat sy liefde vir die Here oral uitgeleef het. Daarom het ek ook gekies vanoggend vir teks vir die teks 1 Korintiërs 13 vers 8. Die liefde vergaan nooit nie. Maar die gawe van profesie sal verdwyn, die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou en die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik. Maar gedeeltelik. Maar wanneer die vollede kom sal wat gedeeltlik is uitgedien is toe ek 'n kind was het ek gepraat soos 'n kind gedink soos 'n kind geredeneer soos 'n kind maar nou dat ek 'n man is is ek klaar met die dinge van 'n kind nou kyk ons nog in 'n dowwe spieel en siener raaiselagtige beeld maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is nou ken ek net gedeeltelik maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ken ten volle en nou geloof hoop en liefde bly hierdie drie en die grootste hiervan is die liefde daar's 'n geweldige groot voordeel liewe vriende aan hindsight soos dit in Engels bekend staan. Dis die gesegde wat sê hindsight is 20/20 vision. En ons sê dit gewoonlik in tye wanneer ons juis nie duidelikheid het nie. Dan sal ons terugverwys en sê ja, eendag sal ons vooruit verwys en sê eendag sal ons beter weet waarom 'n sekere ding in ons lewe gebeur het. Oor jous kom ons tot die insig. Jare nadat 'n insident gebeur het, ah, nou verstaan ek waarom het dit gebeur en hoe het dit gebeur en waarom dit gebeur het. Die werklikheid is ook so vriende dat daar ook tye is dat ons nooit sal weet of sin sal kan maak van sekere gebeure in ons lewe nie. Sommige goed sal ons altyd maar net gedeeltelik weet en gedeeltelik verstaan in hierdie bedeling waar ons nou is. Julle as die familie van oom Jori Jordaan, julle as sy vriende het in 'n baie kort tydjie deur 'n klomp diep trauma gegaan met Tannie Marie wat eers siek was, vir jare gesukkel het met haar asemhaling, uiteindelik sy is sy oorlede en verlos van haar pyn en haar swaar kry. En 'n korterkie daarna is ook oom Jorie, haar man van ons af weggeneem. En 'n mens kyk na hierdie gebeure en jy sê vir jouself Wat hiervan maak sin? Waarom het dit gebeur? Wat beteken is hou dit vir my in? Wat wat moet ek hieruit leer? In en, en dan is dit asof 'n mens in 'n dowwe spieël in kyk en vir jouself sê dit maak eenvoudig nie sin nie. Pa was nog so jonk. 67 en vandag se terme is bloed jonk hoe moet ons verstaan en en dan by dit alles so vinnig op mekaar die een na die ander mag gebeur dis vriende dat ons ten spyte van 2020 visie by 'n punt in ons lewe sal kom dat ons nooit sal verstaan nie dat dinge nooit sal maak nie Dit is presies wat Paulus ook vir ons in vers 12 probeer sê. Hy sê nou nog doelende in hierdie oomblik kyk ons in 'n dowwe spieël. Dink hier aan 'n opgewasde spieël. Jy kyk daarin, jy sien iets van 'n refleksie van jouself in daardie spieël, maar dit is baie dof. Jy sukkel om alles uit te maak wat daarin is. En Paulus sê dit is hoe dit nou in hierdie tyd is. Ons kyk nou nog in 'n dowwe spieël. En ons sien daarin daai toegewasede spieël Raaiselagtige gebeeld. Raaiselagtig in die sin dat dit nie uitgemaak kan word nie. So is daar sulke tye in ons lewens. En is daar baie sulke tye in ons lewens waar goed gebeur waaroor ons nie beheer het nie, goed waaroor ons uiteindelik wonder hoekom en waarom en hoekom nou en 'n klomp vrae oor het. Maar vriende, daar is wel een ding. Te midde van al hierdie onsekerheid, te midde van hierdie doewe spieël met sy raaiselagtige beeld is daar 'n is daar ten minste hierdie een ding waarvan ons vanoggend absoluut seker kan wees. En dit is dat die lewe wat ons vier 'n besonderse lewe was. Oom Jorie het met sy eisters en al het hy verskriklik baie mense se lewens aangeraak. Sy hand was altyd oop en sy hart gereed om te help. Hy sou uit sy pad uitgaan en homself te kort laat skiet om iemand anders by te staan en te help en in hulle lewe vir hom betekenis te wees. Oom Jorie het die gawe van liefde geleef. Teenoor elke een wat sy pad gekruis het, teenoor sy medemens, teenoor sy familie en vriende, teenoor sy eie gesin, et ek gehoor, het hy sy liefde tasbaar uitgeleef. Ek sal dit nooit vergeet nie. Op 'n sonoggend of wanneer ook al ons mekaar iewers raakgeloop het, was dit nie maar net 'n handdruk nie. Dit was 'n omhelsing. Maak nie saak wie jy is of wat jy is, uiteindelik nie, jy het van oom Jorry 'n omhelsing gekry. Uitdrukking van die liefde wat hy geleef het. en daarvan kan ons nou deseker wees. Daardie een ding waarvan ons seker kan wees is dat hierdie liefde nooit vergaan nie. So sê vers 8 van die teks wat ons gelees het. Al die ander goed gaan weg. Dit gaan verdwyn, kennis, profesie, noem dit op, dit gaan opraak. Daar gaan 'n tyd wees wat dit nie meer nodig is nie, maar die liefde gaan nooit vergaan nie. En ek dink in terme van hoe Jorie se lewe is dit net so waar. Want sien, die oufriende, hy het 'n stukkie van sy liefde Het hy in elke een van ons se lewens kom plant. 'n Stukkie van daardie oneindigende, onbegrensde liefde wat hy van God ontvang het en wat in sy hart geleef het, het hy ook uitgeleef teenoor ons. Het hy in elke een van ons se lewens kom plaas en al is om Jorie in persoon hier meer hier nie leef hierdie liefde wat hy van God ontvang het in ons lewens voort en sou ons uiteindelik sy lewe kon vuur nie net deur 'n enkele gebeurtenis vandag waar ons afskeid neem nie maar deurself ook 'n lewe te gaan leef wat 'n stukkie van die goddelike liefde wat ons van oom Jorie ontvang het ook in ander te gaan inplant en te gaan uitleef. Ons teks sluit af met geloof, hoop en liefde. Dit is ons geloof dat die enige God in en Jesus Christus aan die kruis gesterf het en so sy liefde in ons harte uitgestort het. Dis ons hoop, liewe vriende, dat ons deur hierdie geloof met hierdie liefde in ons lewens hoop ook vir ander mense in die wêreld kan bring en hoop vir onsself kan hê, omdat ons weet God getrou is aan sy woord. En dat ons dit in liefde sal doen, dat ons die liefde van Christus sal naboots, na-a dat ons al meer na die beeld van Christus verander sal word. Al meer die die gebod van die liefde sal uitleef. Al meer die stukkies liefde wat mense in ons lewens inplant en wat God in ons harte uitstort, sal gaan uitleef vir die wêreld daar buite. Dan dan hier ons. En dit God van hemel en aarde nie maar eer ons ook oom joure se lewe al is hy nie meer hier nie. Amen. Almagtige Here en hemelse Vader on u kom toe die eer en die lof en die heerlikheid vir 'n lewe well lived soos hulle in Engels sal sê lewe van 'n eyster 'n eyster van die liefde wat die liefde verstaan het en in die liefde geleef het ons dankie vir oom Joris se lewe ons bed vertroos en seën in die moed en die krag om aan te gaan in Jesus naam amen geliefdes ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees amen